Goeiedag. Hier in die inleiding tot hoofstukke 13 tot 20 word die nuwe liefdesgebod gestel en in hoofstuk 15 vers 12 tot 17 word daarop uitgebrei. Die liefdesgebod is eintlik reeds in Levitikus 19 vers 18 aangekondig. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En in Matteus 22 vers 34 tot 40 het Jesus dit vir die Fariseërs uitgebrei deur Deuteronomium 6 vers 5 voorop te stel. Jy moet die Here jou God met hart en siel lief hê en met al jou krag. Die nuwe liefdesgebod wat Jesus nou gee, se maatstaf is nie lief hê soos jouself nie, soos in Matteus 22 nie, maar soos ek julle liefgehad het deur sy lewe vir ons te gee. Dit is die kenmerk van die nuwe verbond wat God met ons maak. Uit liefde vir die wêreld gee hy sy lewe vir ons en ons aandeel in die verbond is liefde vir mekaar as teken vir almal om te sien dat julle disippels van my is. Volgelinge van Jesus as ons leier en ons voorbeeld en ons rolmodel. Die onderlinge liefde van God se kinders is die maatstaf vir die nuwe lewe as burgers van die koninkryk van God in God se nuwe wêreld. So 'n gemeenskap wat mekaar liefhet soos Christus ons liefhet, wat bereid is om selfs hulle lewe vir mekaar af te lê, sal in die wêreld die waarheid van die verlossing deur Christus openbaar. Dit word vir ons moontlik om so lief te hê, omdat God ons so liefhet en self in ons kom woon. Van die nuwe verbond het die Here gesê, ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagtes vas lê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. En in Lukas 22 vers 20 het Jesus gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, beseël deur my bloed wat vir julle vergiet word. Matteus 26 vers 28 voeg by tot vergewing van sondes. Die kenteken van Christen wees is hulle liefdesband. Nie 'n opwelling van gevoel nie, maar 'n morele wilsbesluit om myself te verloon en ander te dien en selfs my vyande lief te hê. Petrus het nie vrede met Jesus se woord en dat hulle nie kan kom waarheen hy nou gaan nie. Hy wil weet waarheen. Jesus herhaal wat hy gesê het, maar hy maak dit ook persoonlik op Petrus van toepassing. Maar dit geld ook vir al die disippels. En hy voeg dan by, waarheen ek gaan kan jy my nie nou volg nie, maar later sal jy my volg. Petrus kan nie nou saam met hom gekruisig en verhoog word tot die hemel nie, maar later sal Petrus as martelaar vir sy geloof in Christus doodgemaak word en verhoog word tot die hemel. Jesus moet sy lydingsweg alleen loop. Vir Petrus het die tyd nog nie gekom nie. Maar Petrus begryp nie die situasie nie. Selfversekerd verklaar hy dat hy bereid is om sy lewe vir Jesus af te lê. Petrus wil weer die orde van die verlossing omkeer. Soos hy gesê het, u sal in ewigheid nie my voete was nie. Hy wil sy lewe vir Jesus af lê, terwyl Jesus op pad is om sy lewe vir Petrus af te lê. Niemand kan in Jesus se plek die sonde van die wêreld dra nie. Later sou Petrus wel sy lewe af lê as gevolg van sy getuienis oor Jesus. Maar daardie moed om getrou vir Jesus te getuig in hopelose omstandighede het Petrus nog nie gehad nie. Op plegtig verklaar Jesus dat Petrus hom 3 maal gaan verloon, nog voor die haan daardie nag kraai. Maar ten spyte van hierdie ernstige waarskuwing, was Petrus nie op sy hoede toe hy op die proef gestel is nie. Petrus se vraag, waar Jesus heen gaan, word deur Jesus omgedraai in 'n beslissingsvraag. En Petrus se selfoorskatting en voorbarigheid word ontmasker. Die haanekraai, wat die aankondiging is van die nuwe dag, sal die nag waarin almal Jesus verlaat afsluit, nadat Petrus naby aan die optrede van die verraaiers gekom, met die verskil dat Petrus vir Jesus van harte lief het. En in Lukas 22 vers 31 sê Jesus vir Petrus, maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof jou nie begewe nie. Kom ons bid saam. Dierbare Here Jesus, ons bely dat ons ook ver te kort skiet om aan hierdie nuwe liefdesverbond van U te voldoen. Ons is ook voorbarig om soos Petrus te sê, ja, ons sal mekaar lief hê, ons sal onsself prys gee vir ander, maar as dit op die punt kom, dan word ons ook ontmasker, soos wat hy daardie nag ontmasker het,
toe hy nie die moed gehad het om vir u te getuig nie. Maar dankie Here, dat u dit wel vir ons moontlik maak om in u liefde te leef, omdat u ons so lief het, omdat u ook vir ons bid soos wat u vir Petrus gebid het. Vergewe ons dan en help vir ons om meer en meer daardie liefde van u te openbaar, sodat ons so ook u boodskap kan uitdra, in Jesus se naam. Amen.